Hemelse Vader, ons is vandag hier by mekaar om afskeid te neem. Maar ons moet net maar sommer in die begin erken, ons is nie baie goed daarmee nie, ons sukkel daarmee. Ons voel lomp en ons voel ongemaklik en ons wil nie regtig nie, ons wil eerder dat Dolf nog hier by ons gewees het, maar hy het anderster besluit, gewil. En ja, ons berus daarbij en ons weet dis wat almal gaan gebeur, maar dis vandag vir ons seer om totsiens te sê. So ons bid, Here, dat U by ons sal wees. En eintlik hoef ons nie te bid nie, U is by ons. U wil ons vashou en U wil ons vasdruk. Gee dit ons met ons arms oopmaak en U liefde ontvang, Here. Hou ons net styf vas. Amen. So een of twee praktiese stukkies wat ek net wil deel. Nommer 1, dis 'n roudiens, dis 'n verrassingsdiens, wat baie keer so 'n bietjie stomp kan eindig. Begrafnisdiens, sien 'n mens die kussak en 'n mens kry so 'n stukkie closure daar. En as die liggaam hier was, dan die lijkswaas hier buite en hy ry, dan kan mens daar iets doen. Maar ons gaan so reël dat as ons klaar is, dan is jy welkom om vorentoe kom. Hier is roosblare. Jy kan sommer daar sommer net 'n rosie strooi, om net so finaal totsiens te sê. Ons gaan heel in die laaste lied gaan ek so laat loop, dat jy rustig hier voor kan kom afskeid neem. Ek sal vir die familie eers kans gee, en dan kan die res van jy volg. En dan, as ons klaar is daar, kan jy uitbeweeg na die foyer toe. Daar is vir jy gereed gemaak vir eetgoed en drinkgoed, so jy is welkom om 'n bietjie saam te kuier. Vir ouens op Facebook live, ek vra net om verskoning, die musiek is alles gemute, so dit klink vir jou asof daar een of ander tegniese glitches daar is nie. Ons moet dit mute, want daar is 'n kopiereg op die musiek, so vergewe ons daarvoor. So 'n bietjie later sal ek ook 'n YouTube link vir julle uitstuur om te sê die diens net te herhaal, so as jy dalk iewers dit gemis het, dan kan jy dit rustig weer verder kyk. Die laaste opmerking sommer net van my en Annelies se kant af. Verseker baie sterkte vir julle as familie. Ek weet dis 'n goeie tyd en 'n baie ongemaklike tyd in 'n mens se lewe. Maar mag die Here julle regtig waar sommer styf vashou. As daar iets is waarmee ons kan help, asseblief, julle is so welkom. Skree asseblief, ons is daar. Ek gaan nou sommer net so rustig laat sit en kyk na 'n video van Dolf se lewe, so insetsel. En partykeer dink ek ons is so half ongevoelig met mekaar. Ons wil so gou aangaan met ons lewe, nie te lank linger op ja, ek weet nie hoekom ons so is nie, maar ons wil nie te lank linger nie, ons wil aangaan met ons lewe. En ek dink dit is so verkeerd. Ek dink ons tyd dat jy sommer net kan rou. Ek dink die woord gebruik ons nie eens meer in Afrikaans genoeg nie, want ons wil hê mense rouproses moet tot Sondag gaan en dan Maandag moet jy aangaan met jou lewe. Dis nie waar nie. Ek dink ons kan regtig waar maar soms 'n bietjie tyd vat om net te rou, stil te sit en te huil. Dolf was deel van julle lewe en hy is deel van ons almal se lewe. Ek sien selfs my foto hier sit met troue. Dis net incredible dat mense se lewens so geïntertwine is. Maar mag die Here regtig waar julle styf vashou. Mag julle onthou. Mag julle nooit vergeet om te onthou nie. Dis hel as mens vergeet. 'n Mens kan maar onthou en jy kan maar so 'n bietjie stil raak en stil sit by iemand wat weg is. Maar sit sommer rustig en dan daarna gaan ek vir Kaiser kans gee om die bedankings te doen en die huldeblyk, maar sit sommer net rustig en kyk jy na die video insetsel.
Dankie, goeiemiddag familie en vriende. My eie bloedniggie, Nelly, het my gevra of ek dan die bedankings en dan ook die huldeblyke sal doen. Wat ek moet graag te doen, ek wil begin met die huldeblyke eerstens. En dit kry julle op die program wat uitgedeel is. Die 5 verskillende briefies wat daar is op die laaste binneblad. Ek wil begin met die boodskap van Nelly. Lief, woorde het ek nie. 17 jaar het ons 'n lewe gedeel. Dag vir dag het jy geduldig gesit en wag by die hospitaal sodat ek behandeling kan kry. Ons het saam gelag, maar ook saam gehuil. Party dae moedeloos en die volgende dag weer vol moed. Jy was daar in elke faset van Kobus en Pikkie se lewens, 'n voorbeeld en leermeester en oupie vir Elana. Dankie vir jou liefde en omgee. Jou lag as jy my met die muise jaag en ek jou moes leer hoe om die slange te voer. Daar is soveel herinneringe, lag en liefde. Ek gaan jou oneindig mis, liefde, jou vrou. Die tweede boodskap van Pikkewyn Henriette. Dad, dit is met 'n swaar en baie seer hart wat liewe Jesus jou engelvlerkies gegee het. Jy is my rots, my anker, my safe space en my go-to person gewees vir soveel jare. Jy het my geleer hoe om sonder 'n man klaar te kom, van bike service tot wasmasjiene regmaak. Jy was regtig my beste pel vandat ek 15 jaar oud was. Ons het saam kattekwaad aangevang tot trane afgevee in die garage. Sondagtrips in die rooi kar tot jaag op die N14 met Black Label. Ek is so trots om te kan sê jy het my groot gemaak en geleer van die Here. Met Joyce Meyer wat deur die huis oorverdowend gespeel het. Toe die Here dit gemaak het, het hulle die mold gebreek. Jy was one of a kind en ons was so geseënd, omdat jy so lank vir ons geleen was. Liever dit, Pikkewyn. Die volgende boodskap van sy suster Elise. Hallo my boeta, hoe gaan dit? Gaan ek nie weer vir jou kan vra, behalwe in my hart in gebed. Al die mooi van ons lewe vandat ek onthou, jy was die ou boet, sal ek vir ewig koester. My berusting is dat jy langs Jesus se voete sit, saam met ma en pa. Rus sag my boeta, tot ons mekaar weer sien in die hemelse huis. Tot dan gaan ek jou ontsettend mis. Lief vir jou, my boeta. En dan op die vorige bladsy, die laaste 2 huldeblyke, die eerste dan van Kobus en Jess en Elana. Liefste oom Dolf, met hartseer, maar ook met diepe dankbaarheid vir 'n kosbare lewe, neem ons afskeid van ons geliefde oom Dolf. 'n man met 'n sagte hart en 'n stille krag. Iemand wat nooit hard gepraat het nie, maar altyd dieper gesels het met sy dade. Sy vriendelikheid, sy geduld en sy onwrikbare liefde vir sy familie. Hy het in ons lewens ingestap as 'n pa, maar het gou 'n vaderfiguur, 'n mentor en 'n ware vriend geword. Sy wyse raad, sy rustige glimlag en sy vermoë om ander te laat voel dat hulle raak gesien word, sal altyd by ons bly. Ons neem afskeid van 'n goeie mens, 'n man wat die wêreld sagter gemaak het, net deur daarin te wees. Ons harte is seer, maar ons is ook dankbaar vir elke herinnering, elke oomblik en elke stukkie liefde wat hy agterlaat. Rus sag, oom Dolf,
Jou lig sal altyd voortleef. Liefde, Kobus, Jess en Elana. En dan die laaste ene van Kyle af, Oom Dolf. Ek is jammer dat ons die laaste paar jaar soos vreemdelinge geraak het. Spyt kom altyd te laat en in retrospek moes ek meer uitgereik het. Die lewe gebeur net. Soms vinniger as wat 'n mens besef. Oom het 'n groter impak op my lewe gehad as wat oom ooit sou kon weet. My kinderdae is vol beelde en herinneringe van oom se gesig, oom se aansteeklike lag en al oom se projekte en kontrapsies wat my verbeelding aangevuur het. Ek speel selfs vandag nog die ou rekenaarspeletjies van die 90's vir die suiwer nostalgie en die herinneringe aan die tye saam met oom in daardie rekeningkamer in Reservestraat se ou huis. Ek wens ek kon oom behoorlik gegroet het. Oom het my tog gehelp grootmaak en vir dit is ek ewiglik dankbaar. Sê asseblief vir oupa en ouma hallo. Ek is lief vir oom en ek gaan oom baie mis. Liefde, Kyle. En dan familie, vriende, die, soos ek gevra het, die het ook gevra, namens hulle as gesin die volgende dankies, en ek wil sommer dadelik begin, Dominee Gerard, met jou. Baie dankie vir jou ondersteuning aan die familie en jou bemoedigende woorde en dan ook die waarneem van die diens en die boodskap wat nog gaan volg. Dit word regtig opreg waardeer. Sê ook baie dankie vir die personeel van die kerk, die gemeente en besonder ook die dames wat gaan help met die skink van die koffie en die tee en na die tyd. Tweedens dank aan die CPF van sektor 4 wat so vinnig gereageer het op haar noodroep. Jacques en Jacques, julle is besondere mense. Dankie ook aan die sektor vir al die mooi boodskappe en oproepe. Julle maak dit 'n mooi plek om te bly. Dankie aan Kobus, Elise en Pikkewyn wat dadelik by was in Dolf se laaste paar minute. 4 help 24 vir julle pypdiens, asook GBA en LEM begrafnisondernemers wat die situasie met waardigheid hanteer het. En baie dankie ook aan Panorama Landgoed, die inwoners, die personeel en die bestuur vir al die ondersteuning, die oproepe, die voubiljette en ook die blomme. Spesiale woord van dank ook aan Frans en Mercy, wat altyd daar was vir oupa. Julle het altyd 'n oog oor hom gehou wanneer ek by die werk was en hom altyd besig gehou. Ons gaan hom baie mis. Dan 7 ook 'n spesiale woord van dank aan Kobus, Jessica en Elana, Annemarie en James. Nelly sê ek kon altyd op julle knoppie druk as ek hulp nodig gehad het. En dan my pikkie, skryf sy, jy was dad se witbroodjie. En het altyd gesorg dat hy kos het wanneer ek te siek was of in die hospitaal was. Sy pille vir hom te sorteer en hom geleer het om die ligbraaier te gebruik. Dis nou 'n airfryer. Wanneer sy siek was ook. Hy het alles met jou gedeel. Julle kon net vir mekaar gekyk het. Dan het julle geweet wat die ander een sou sê. Dankie dat jy daar was. Elke keer wat hy jou nodig gehad het. 9de is dankie Spikkels dat jy mamma so mooi oppas en by my bly as dinge te veel raak vir my. Ek is so trots om te kan sê julle is my kinders. Julle het deur diep waters saam met my gestap en vir dad aanvaar soos 'n eie pa en oupie. Baie dankie aan almal wat vandag hier teenwoordig is en ook vir die mense wat aanlyn ingeskakel is en hierdie diens dan ook gaan volg verder. Baie dankie vir al die blomme en die WhatsApps en die oproepe en die drukkies en die besoeke van die afgelope tyd. Om daardeur te sê, ons gee om.
Dankie ook aan Johnny en Elise Barnard wat altyd kom kyk het of ons okay is. Elke persoon, sê sy wat Dolf geken het, sal weet hoe sagte, liefdevolle mens hy was. En vir 'n oomblik wil ek net aansluit by hierdie wat Nelly geskryf het, hoe sagte, liefdevolle mens hy was. Ek het ook gesien dat sy by geleentheid geskryf het of gesê het hoe Dolf haar kinders as sy eie groot gemaak het. Nou ek wil vir julle sê, vir my persoonlik, sê dit vir jou presies watter tipe mens Dolf was. Uitsonderlik. Soos julle dan ook nou gesien het in die boodskappe en die huldeblyke. Dan sê sy nou dankie vir my wat ver gery het vandag om hier te wees. Nee, dis nie 'n probleem nie, is my 'n voorreg om op 'n manier 'n klein stukkie van die seer te help dra. En dan wil ek die vrymoedigheid neem om namens die gesin, die kinders en namens die familie en vriende Nelly vir jou in die besonder ook baie dankie te sê. Baie jare se ondersteuning, se liefde vir Dolf. Mens kan dit nie in woorde omsit nie, soos wat Dominee Gerard ook gesê het, maar baie dankie daarvoor. En baie sterkte ook vir jou op die pad vorentoe. Baie dankie. Baie dankie. Ek wil begin met 'n storie wat baie mense nou al baie goed ken as hy gereelde begrafnisganger is, dan sal jy die storie ken, maar ek was Vrydagmiddag toe ons jonk was tyd vir kinderkrans. Dit was die hoogtepunt van ons almal in die dorp se week. Dan die hele dorp, ek het in vereniging groot geword hier in Russiewil, met ons almal kinderkrans. Weet julle wat is kinderkrans? Steek gou jou hand op as jy weet. Okay, jy gee nou jou ouderdom weg daarso. So ek sê maar net maar kinderkrans was hierdie klein chokkertjies laerskool en voorskool wat by mekaar gekom het en ons het so 'n parkie langs die kerk, so 'n groot parkie en dan het ons gejol daarso en dan so by sê net maar so 3:30 se kant dan was daar dan die tannies ons ingelok in die saal in om op so groot mat te gaan sit met rooi koeldrank en koekies en dan was daar 'n tannie wat stories vertel het, Bybelstories. Haar naam was Tannie Martie. Tannie Martie was in my kindergemoed seker net so 120 jaar oud gewees. Sy het seker grys hare gehad, maar in daai tyd, dit was hier nie waar trek is in die 70s, het grys hare, die dames het so Jensen Violet pers gedaai. Jy weet nou hoe die tannie lyk. So Tannie Martie, maar sy het die vermoë gehad om stories te vertel wat jou mond laat oophang. Het selfs 'n klein chokkertjie wat jy wil gaan jol, was dit die hoogtepunt van ons week. Sy het ook nie hulpmiddels gehad nie, net 'n viltbord. Ek het later agterkom net 2 karakters. Die een was Jesus gewees. Hy was altyd dieselfde. Jy kon nie 'n ander ou gebruik het om iewers hulle gesinding, dit gaan teen die 10 gebooie in so Jesus. En dan was daar 'n ander karakter wat generies was. As hy die week 'n staf gekry het, dan is hy Moses. En as daar 3 leeu's by hom lê, dan word hy Daniel. En so het hy verander, maar Tannie Martie het die vermoë gehad om hierdie stories te vertel. En in my klein kindergemoed het ek 5:00 in die middag huis toe geloop, want jy kon nog met die fiets ry of huis toe loop, met hierdie gevoel van God is good. So het sy elke week kom ons noem dit maar die God is good stories oorvertel en daarmee het ek groot geword. En toe die NG Kerk op daai stadium 'n struktuur gehad. Ek dink hy het hom nog steeds, maar ek weet nie heeltemal van nie, maar hy was die Jakens geweest en as jy so voor die kerk dan het die Jakens daarin gekom en die ouderlinge het hierdie kant uitgekom en Tannie Martie, daai perskop tannie se man was die leier ouderling geweest. So hy was die eerste een wat ingekom het want hy moes die kudde bymekaar hou of kyk hy die dominee reg preek of iets van die aard, maar dit was Oom Ters is aan sy naam. Sy was hulle job geweest. So dit was een donderdagmiddag. Terwyl ek en my ma, my boetie en my sussie op die voorstoep gesit en wag het vir my pa om van die werk af te kom.
Ek was toe 8 jaar oud gewees. Ek sou 8 geword het 3 dae later. En toe kom tannie Martie en oom Ters so in die paadjie afgestap. Ons huis het hierdie Tanstini huise met die gekrulde hekkies. So hier kom hulle twee af. Nou, ek ken vir tannie Martie, my ma ken haar, maar ons ken hulle nie so goed dat hulle op 'n donderdagmiddag sal kom tee drink nie. 4:30 die middag nie. En hier kom hulle af en hulle kom staan voor ons en kom sê vir my pa is dood. En daar shatter hierdie God is good ding met hoekom doen God nou sulke goeders? Hoekom kom haal God mense vir wie ons lief is, wat deel van ons lewe is, vir wie ek nog maar net 8 jaar lank ken? Hoe werd en daar begin toe julle kan verstaan, ek het die volgende dag in 'n paar weke se Vrydag nie weer kinderkrans toe gegaan nie. Want hierdie God is good en is God good, hierdie ding het nou met mekaar gebots. En later het ek agterkom, maar hierdie is 'n vraagstuk wat almal vra. Die hele wêreld vra dit. Daar's verskillende boeke wat verskyn in die afgelope paar jaar oor dit, wat uitkom. Ag dit kom eintlik al van die ou kerkvaders af, waar hulle worstel met, hier is die groot woord, die Theodicee vraagstuk. Where is God when it hurts? En hoekom laat God hierdie goed gebeur? Hoekom is daar God en pyn in die wêreld gelyktydig? Laat God dit net toe, veroorsaak dit, en daar's 'n klomp vrae daaroor. Maar my wroging daarmee is vandag nog daar. En lyk my die Bybel is al vol voorbeelde daarvan. So kom ons gepraat oor 'n Psalm vandag, wat juist, dink ek, verkeerd gelees word, omdat ons dink, hierdie ou is okay met die lewe. Sy naam is Dawid. Ons ken hom baie goed. Nou, hy het in die helfte van die Psalms geskryf. En onthou, die Psalms is liedjies, né? Dis eintlik veronderstel om gesing te word. Ons het nie vandag melodieë nie. Ons het 'n klomp geneefse melodieë gekry wat, genade, hulle sing moeilik. Maar ons het hulle, as jy 'n dopper is, dan sing jy hom makliker want jy ken hom beter, maar dit gaan moeilik met daai gesingery van daai. Maar ek weet nie hoe die aanvanklike melodieë was. Die woorde is incredible. En ek dink oom Toosius het ons gehelp om 'n klompie van hulle mooier te skryf. Maar die 150 is songs, kom ek sê in vandag se kindertaal, tienertaal. Dis God se playlist. As jy ouer as 40, 50 is, dan kan ek dit so sê, dis God se jukebox. Jy moet ouer as 70 wees om 'n jukebox te ken. Dis God se hitparade. Hier's 150 songs, wat party van hulle is vir sad moments, ander is uitbundige worship songs, wat jy die dak moet lig, Psalm 150, Psalm 139, maar as ander, wat sad is, en Psalm 23, weet ons nie helemaal waar pas dit in nie, ons lees hom as wat hierdie oues wat so op al twee sy bene op 'n rots staan sê, ek is okay, die Here is my herder, maar hoekom sal mens so 'n psalm skryf? Hoekom sal 'n mens so 'n song skryf? Waarskynlik omdat dit nie vir jou voel, dit is so lekker solid hier onder jou nie. Waarskynlik het jy hulp nodig om te sê, maar waar gaan ek hulp kry? En dan kan mens skryf, die Here is my herder. Want dieselfde ou het nog 'n song geskryf. Psalm 22. So as jy op hierdie jukebox 23 misdruk en jy druk 22 raak, dan begin hy so. Selfde ou wat skryf, my God, waarom het U my verlaat en is U ver van my af? Julle onthou die frase, daai eerste versie? Dit het so impak gemaak op Jesus 1000 jaar na Dawid, dat hy toe hy in die kruis hang, hy dit herhaal. Eli, Eli, lama sabachthani. So hy sê, Here, ek sukkel om dit, en dit is dalk vandag se gevoel. Here, hoe gaan ons dit maak van nou af? Oor 'n maand is dit sy verjaarsdag. 'n week later is dit Kersfees. En dan is dit nuwe jaar en is leë sitplekke. Dis iewerster, kan julle my nog hoor of is dit dak te hard en ek harder sit? Moet ek harder praat? Gaan hierdie een harder wees? Goed. Iewerster moet ons vra, maar waar gaan jy die pyn en seer en ongemaak, waar gaan ons met dit heen? Hoe hanteer 'n mens dit? En een van die antwoorde lê in Psalm 23. So kom ek lees hom vir julle.
die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Eintlik kan ons nou maar amen sê, want dis al wat ons moet hoor. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Kan julle nog hoor? Kan julle nie hoor nie? Ek dink, gee so 3 minute, dat ons net so 'n bietjie van die ergste reën kry, en dan gaan ons aan. Is dit reg so? Goed, kom ons probeer verder. Kan julle hoor reg? So Psalm 23 het 6 verse, maar eintlik kan 'n mens maar stop na vers 1. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Die res is maar 'n uitbreiding van dit. Die Here is my herder en genade, nou sal hy verskriklike ego. Gee my net so 'n sekonde net gevinnig daai.
So die Psalm is geskryf in die woestyn. Dis droog, daar's niks nie. Die son bak 'n mens uit. En Dawid skryf: my lewe is soos 'n woestyn, dor en droog en alleen. En in hierdie woestyn gaan God vir my sorg. Kan ek nie op my eie nie. En daarom sal hy vir my bring by waters waar rus is, sal hy my vat deur die regte paaie. As die son my bak, bring hy my by oase uit. God sal voorsien. En is eintlik die boodskap van God, dis die boodskap van wat ons elke dag moet hoor. God will provide. Daar's 'n ou liedjie wat ons so 30 jaar op die circuit is, maar eintlik veel langer aan die gang in die wêreld was, maar so 30 jaar terug het Jan de Wet hom Afrikaans gemaak. Maar die prentjie van die lied speel af in Amerika, in die suidelike gedeelte, en dit is so as jy dalk die prentjie kry van so 'n spierwit kerkie met groen grasperke rondom hom, en as jy so by die deur inkom, dan is daar hierdie pastor, hierdie groot pastor wat hier voor staan. Ek vermoed hy was 'n swart pastor gewees, want die liedjie kom uit die Afro-American omgewing, en hy het mos 'n spierwit pak aangehad met 'n pink sakdoekie, 'n das of 'n bloue, maar hy het 'n sakdoek hierso ook gehad wat hy die sweet af, want hy preek dat die spoegspad letterlik, en agter hom was daar 'n koor gewees, 'n klomp vrouens wat gesing het. En sy vrou was die koormeester, die dirigent. So dan, as jy inkom, dan hoor jy hierdie lied wat hulle begin sing. He's got the whole world in his hands. Ons het hom in Afrikaans gemaak, hy hou die hele wêreld in sy hand, oupa en vir ouma, en ons almal het groot geword met daai sang, en ons het as kinders groot gemaak met daai sang, en ons kinders het geleer, en toe vergeet ons dit. Toe het ons iewers daai crucial God sal voorsien verloor. En ek is bang dat 'n gebeurtenis soos nou 'n skok op ons gestel het, en ons daarmee gaan sê, maar ek dink nie God bestaan nie. Ek dink nie God is hier nie. Ek dink nie God worry oor my nie. Ek dink nie God is lief vir my nie. Ek dink nie God is liefde nie. Terwyl hy eintlik vir ons sê, in hierdie deurmekaar tyd gaan ek by jou staan, en julle, ek gaan jou hand vashou, en ek gaan dag vir dag saam chemobehandeling toe, saam terug huis toe, ek gaan saam met jou wees, jy gaan nie alleen wees nie. Want die Here is jou herder, het Dawid al 3000 jaar terug geskryf. Jy sal niks kort kom nie. Dit lyk nie altyd so nie, ons kyk en ons sien deur sulke nevels, en ons sien nie die hele prentjie nie, maar agter dit alles, is God besig om stukkie vir stukkie vir ons te wys, trust my, ek sal voorsien. Lyk dit so? Miskien gaan julle ook 'n paar kinderkraan sessies mis. Miskien gaan julle ook wonder, is God regtig so goed? Ek moet nou na 50 jaar tog erken, Tannie Martie was reg gewees, hoor. God is good. Al lyk dit nie altyd so nie, al lyk die wêreld deurmekaar, God is besig om stukkie vir stukkie met ons te werk, selfs en veral in ons smart, rou tye. So wat maak ons met hierdie emosies? Hoe handle mense hierdie goeters? Wat maak 'n mens met, kom ons begin met die eerste ene. Wat maak 'n mens met jou gevoelens van hartseer, waar ons huil en voel maar ons kan nie uitgehuil kom nie? Is dit verkeerd? Moet ons ophou huil? Veral ons mans sukkel nog daarmee, want ons is geleer, cowboys don't cry, jy's 'n sissie as jy huil. Nee, kom aan, jy moet via af die traantjies, maak reg, fix alles. En dit is so nonsens, nee. Dis juist nodig om te kan huil. Ek het in COVID tyd het ek 'n klomp begrafnisse by mekaar gehad. Ek weet daar was op 'n stadium, ek dink iets soos 50 begrafnisse in 2 maande gewees, daar in daai Delta variant.
Was terrible tye. En ek lees toe daar 'n artikel wat iemand geskryf het en gesê het, daar sekere toksiese stowwe wat in ons liggaam opbou en ons net van ontslae kan raak deur middel van ons traankliere. Nie deur jou sweet nie deur jou urinestelsel nie, maar net deur jou traankliere. Manne, ons mag maar hou, is okay. Daai storie van Cowboys Don't Cry, dis naas Botha in Noord-Transvaal, Bloubulle, kan jy hulle trust nie. Ek trust eerder 'n ou soos julle is nie Bloubulle nie. Ek trust eerder 'n ou soos Nathaniel wat gesê het, ek dink nie hy het ooit 'n rugbybal vasgehou nie, maar hy het gesê ons mans moet 'n bietjie in touch kom met ons feminine side. En ek dink dis waar. Ek dink ons kan maar soms huil. Dis okay. Dit is nie 'n mooi gesig nie, girls, ek weet, maar is okay. Ons mag maar. Julle mag ook maar huil. Die tweede soort van ding wat ons nie heeltemal weet om te hanteer nie, is die gevoel van, ek wil nie die term depressie gebruik nie, want dit is nie heeltemal die patologiese en sielkundige beskrywing van depressie nie. Dit kan ook gebeur en dit moet op 'n later stadium dalk met 'n ingryp van 'n psigiater behandel word, maar dit is so, kom ons met 'n lae vlak van depressie. So 'n gevoel van, ek is nie lus vir niks nie. Ek skiep sommer nog 'n chemobehandeling, ek wil nie dokter toe gaan nie, ek wil nie eet nie, ek wil sommer net niks of niemand sien nie. En dis ook fyn. Ons mag maar soms so voel. COVID het ons gehelp om die hele dag in ons pyjamas rond te loop, net nou en dan 'n das om jou hemp, om jou keel vas te sit en maak dit weer in 'n Zoom meeting gedres is. Maar in die meantime sit jy met jou pantoffels en jou pyjama broek. So ons mag maar baie keer voel, maar ek wil vandag niks of niemand sien nie. Die Jode het nog 'n mooi tradisie wat jou toelaat om in so 'n donker kamer te bly. Jy kan komberse en handdoeke oor die spieëls hang. Jy hoef nie eens te sien hoe sleg jy lyk nie. Mense bring vir jou kos en jy mag down wees. Dis fyn. Dis goed om soms net te sê, maar ons is down. Die derde soort van emosie is kwaad, woede. Maar ons voel maar ek is kwaad vir omstandighede en ek wens ek kon net nog een keer met hom gesels sit en as hy my net dit gedoen het, as hy net so gemaak het en as die paramedics en dis al die asse en jy's kwaad vir omstandighede en nou kom jy boedel nog en daar's nog nuwe goeders wat moet behandel word en jy kan selfs kwaad wees vir God. En nou sê die ouens vir jou, jy moet nie vir God kwaad wees nie. Jy moet net halleluja sê. Die Bybel is regtig vol voorbeelde van mense wat geworstel het met die Here, wat intens geworstel het. Ons nou oor psalms gepraat, daar's 74 van hulle wat ons noem klaagpsalms, waar hulle moan met die Here. Habakuk, sy boekie is 3 hoofstukke en dis net die laaste 3 verse waar hy positief is. Die res moan hy met die volk en met God en sy krie. Jeremia skree met die Here. Ek dink ons lees die Bybel hopeloos te gereformeerd vroom. As jy regtig gaan hoor hoe die ouens met God praat, dit grens aan godslastering. Maar God sê is okay. Dis okay as jy kwaad is vir my en jy vuist op my bors tamboer, that's fine. Kan ek 'n voorbeeld gebruik, 'n analogie gebruik? Ons het hier so in Kreeusdorp Wes in 'n huis gebly met so 'n lang gang, alles houtvloere. En my kinders, is maar soos almal se kinders, tieners, het kwaad geword vir hulle pa as hulle 9uur moes inwees en hulle kom eers 10uur by huis en ek raas met hulle en ek vat hulle foon en dan word hulle kwaad vir jou. Ek weet nie hoekom nie, maar tieners word mos swaarder as hulle kwaad word. So hulle stap uit die huis af nie, jy kan hoor hulle is die vieste in vir pa en dan slaan hulle daai deur daaronder en dan is die hele ou huis gelukkig goeie fondamente gehad, maar hierdie huis het so gestaan en trill op sy fondasies. En as hulle so kwaad is vir my, het ek nie studeerkamer toe gestap en hulle ID's en hulle geboortesertifikate opgeskeur of verbrand nie. Ek wou hulle uithuur vir iemand anderster, maar besef hulle gaan weer gou teruggebring word. Maar hulle bly my kinders, nê? Al is hulle kwaad, al sit hulle dikbek onder in die kamer, is okay. Trouwens is nogal vir my lekker geweest om te sien hoe hulle weer nader kruip en ek na hulle toe en ons weer aangegaan met die weer, want ek is vandag nog verskriklik lief vir hulle en ek dink hulle vir my ook. Want dit is so 'n verhouding werk. So kom ek gee 'n prentjie van ek dink wat die Here wil hê ons moet hoor vandag. Ek dink hy wil sê
Nelly en Elise en almal van julle, kom sit hier op my skoot. Kom huil hierso. Kom wees hierso kwaad. Kom wees hierso down. Jy kan op ander plekke dit probeer doen, gaan nie werk nie. Hier's genoeg ervaring tussen ons om wat weet, ons het almal daai paadjie geloop. Of dit by die drankwinkel verby is of by die apteek verby is met pille en op baie plekke of in sport jouself. Daar's baie plekke waar ons dink ons kan relief kry. Maar dit kom net op God se skoot. En ek dink Psalm 23 is net vir ons herinnering, 'n reminder, so 'n klokkie wat ons laat lui en sê, trust my toe. Gee my 'n kans. Ons almal is hier so vandag om afskeid te neem van Dolf. En hierdie voorste klomp waarskynlik die rouste en die seerste. Maar as jy dalk agter sit, ons mense is mos komplekse wesens. Ons het hierdie ring, hierdie leier wat hartseer is vandag, maar onder dit is daar ander leiers. Daar's dalk 'n huwelik wat sukkel of finansies of gesondheid of ons is gelaagde mense en ek dink Psalm 23 sny deur alles deur al die lae. As dit gesondheid is, as dit bekommernis is, as dit whatever it is, die Here is jou herder. Lyk dit vir jou so? Nee, nie altyd nie. Maar Tannie Martie is reg. Ons kan maar luister na 'n perskop tannie van 120 jaar oud. Sy was reg. God is goed. Hy sal ons by die hand vat en lei. Hy doen dit elke dag. Here, dankie dat jy dit doen. Want sonder dit gaan ons dit nie maak nie. As dit nie daarvoor is nie, Here, sal ons dit nie maak nie. Ons is hartseer vandag, ons is stikkend, ons is flinters. En ons huil, en ons is down, en ons is kwaad, en ons is al hierdie emosies, en ons weet iewers te gaan ons by berusting kom. Ons weet nie helemaal hoe lyk berusting nie, maar sal ons kan bietjie aangaan, treetjie vir treetjie, baby steps. Maar terwyl ons hartseer is en seer het en ongemak het, hou ons net vas, Here, druk ons hier op die skoot vas. Ons beloof ons klouter eerder op die skoot as op 'n ander plek te gaan soek na raad en hulp. En by U gaan ons net rus kry. Dankie dat Psalm 23 afsluit met tot 'n lengte van dae sal ek tuis wees in die huis van die Here. En ons weet dit is nie die kerkgebou nie. Ons weet dit is baie meer as 'n klomp bakstene en sement. Ons weet dit gaan oor U teenwoordigheid. Op U skoot kan ons rustig hê, kan ons asemhaal, want U hou ons vas. Dankie daarvoor, Here. Amen. Ek wil graag die seën uitspreek en wil vra dat jy almal sal staan en dan direk daarna as ek klaar uitgespreek het, dan kan jy rustig vorentoe kom. Ek sal vir julle eerste kans gee, dan kan jy res van die volg om ook net 'n laaste maar jy kan rustig staan, ek gaan die seën uitspreek. Dalk net so 'n bietjie van die seën groet. Dis veel meer as net 'n laaste sinnetjie om die diens af te sluit. Dis 'n persent wat die Here vir jou kom gee. Dis 'n belofte wat die Here vir jou kom maak, as vir jou sê, ek sal by jou wees. My genade, my nabyheid is genoeg vir jou. Mag die Here se genade en sy liefde saam met ons gaan. Mag jy weet en voel hoe God sy arms om jou druk en vir jou sê, jy is myne en ek is ongelooflik lief vir jou. Amen.